Auntie, Auntie. Ja, Basil. Is my auntie alright? Ja. Kom vra jy so. O, nee, ek maak net seker. Oh ja, Marina het vir my gesê ek moet vir auntie sê dat die wasmasjien gaan losspring en my auntie moet water drink of anders is die hele badkamer papnat. Wat 'n nonsens praat jy, Basil? Wat? Is dit nie wat jy gesê het nie? Nee, as jy mal. En hoekom bewe jy so? Wie bewe? Jy het hier gedink my ouma gaan jou ligte afsit. Waaroor gaan julle so aan? Nee, ouma, ek het vir Basil 'n boodskap gegee wat hy vir ouma moet gee oor die wasmasjien. Ouma weet mos hy pypie, hy spring sommer uit wanneer die wasmasjien te lang was. En wat daarvan? Nee, dis die boodskap wat hy vir ouma moes gee en dat ek sommer saam met my eerste kliënt gaan begin. Hoekom het jy nie self gesê nie? Basil, as jy dink ek gaan daai knockout vat of even uitmis op jou knockout, dan maak jy jou laat, boete. Waarvan praat julle? Ag, dis sommer niks, ouma. Maar van wanneer af meer die tyd, ouma? Maar ek gaan my wasgoed so lank gaan haal. Basil. Kom. Ja, my auntie. Moet jy so verbaas dat ek mediteer? Nee, ek is nie verbaas nie, maar ek vra maar net. Want laas keer toe moes ek gehoor het ek lyk mal. Was al nie so bad nie. Nou dis wat ek laas keer probeer vir ouma sê. Ja, maar dis voor ek my research mint gaan doen het omtrent die meditation. Research. Mint. Oh, is ouma nou op daai level? Wat dan voor daarmee? Nee, ek vra maar net. Die hele nuwe belangstelling in meditasie is nogal 'n skok vir my. Laas keer toe moes ek gehoor het ek klink soos 'n ou sementmasjien. Maar dis die waarheid. Jy het so geklink en gelyk. Ja, maar ouma doen dit ook mos nou. So beteken dat ouma klink en vibrate ook soos 'n ou sementmasjien. Nee, beter. 'n Generator. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dat help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.